Ek wil jou weer eens groet in die lieflike naam van Jesus vanoggend. En vanoggend lê die Here iets op my hart wat ek met u wil deel. Baie welkom en hartlik goeiemôre. Romeine 6 vers 15 en 16. 15 begin met: omdat ons nou nie meer onder die wet is nie, maar onder God se genade, gee dit dan vir ons 'n rede om te sonde. Romeine 6 vers 16 sê: Hy wie homself as 'n diensknegt stel onder ander, betekende as jy 'n diensknegt is van sonde, dan is die dood wat jou toekom. As jy 'n diensknegt is van die Here Jesus Christus, is geregtigheid wat jou toekom. So in ander woorde, die diensknegt voor wie jy buig, dit is wat jy gaan word. En dit is so kragtig, ek het eintlik niks meer verder om daaroor te sê nie. Maar ons moet op die plek kom waar ons besluit, gaan ons die Here Jesus Christus aanneem of gaan ons nie? Daai besluit berus net by jouself. En ons kan baie dinge sê, maar op die einde van die dag, die besluit lê by jou of jy Jesus Christus gaan aanneem. As jy hom as jou redder en jou saligmaker kies en hom jou rug op die sonde te draai, op die Satan. Want as ons sonde doen, sê die woord, het ons die Satan as vader en nie onse God, Abba Vader nie. Ek laat hierdie saak by u, Pastoor Gary Brood en Water, 5 minute woord, seëngroete, en ek sê weer, Jesus het jou baie lief. Amen.